Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Nou, dis December maand en December is bekend vir dis Kersfees. En ons gaan hierdie December kyk na die groot redes wat ons in die Bybel kan raak lees. Hoekom het Jesus aarde toe gekom? Hoekom is Jesus gebore? En hoekom vier ons hierdie fees, Kersfees? So kom ons begin. Johannes 6:38 gee vir ons een rede. Hy sê, ek het van die hemel af gekom, nie om my wil uit te voer nie, maar die wil van hom wat my gestuur het. Hierdie is Jesus' eie woorde en dis, hier gee hy vir ons een van die redes. Hoekom het Jesus mens geword? Hoekom het Jesus aarde toe gekom? En hy sê, is nie om my eie wil te doen nie, maar om die Vader se wil te doen. Nou, dit klink vir my en jou heel eenvoudig, hy het gekom om die Vader se wil te doen, maar jy moet hier iets verstaan. In die Ou Testament het die mense 'n sekere beeld oor die Vader gehad, 'n streng God met wette. Jy kon nie een fout maak nie, jy kon met klippe dood gegooi word. Die Jode was verskriklik streng en hulle, ek weet nie, 300 en iets wette gewees. Jesus kom en hy kom wys vir ons liefde. En hy kom wys ons die wil van die Vader en dis verhouding. En hy ken ons en hy gee om vir ons en hy kom sterf vir ons. So as hierdie woorde sê, hoekom het Jesus aarde toe gekom om vir ons die wil van die Vader te wys, moet jy dadelik sê, wat is die wil van die Vader? Wat leer ek by Jesus? Liefde, genesing, voorsiening, wonderwerke, genade. Dis die wil van die Vader vir jou en my. Hy wil met jou en my 'n verhouding hê. Kom ons sê dankie vir wat ons by Jesus kon leer oor die wil van die Vader. Hemelse Vader, soveel mense wonder vandag. Wat is u wil? U wil sien ons in Jesus. U wil is genesing, wonderwerke, voorsiening. U wil is vasdruk, u wil is vergifnis, u wil is tweede kansse. Ons het by Jesus u wil gesien en u wil is, u wil met my 'n verhouding hê. Dankie daarvoor, Here. Ek sê ja vir alles wat u wil is. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.